Hallo en welkom hierso by Farm Space Valboeredag 2024. Ons is hier by VS Agri. Ek praat met Niklas of Duf, soos party ons hom ken. Ek gaan my meer vertel hier, wat bied hulle vir jou en hoekom moet jy met VS praat voordat jy daai kunsmis in die grond sit. So ons luister. Niklas, hoe lyk dit? Groet jou, Jubie. Nee, wat doodstil rustig. Die dinge hardloop. Sê gou 'n bietjie vir my, jy is nou hierdie Standerton area, hoe sê jy, tot by Perrekop val, hierdie hele lot, wat jy cover. Sê eerst vir my, hoe boer die ouwens in hierdie area? Vir die ander manne van die ander land, van die, in die rest van die land, wat die weet nie. Nee, ek dink hier so paar ouwens wat in sy gewende goeders doen en wat leiers is in die gebied wat hulle betree en wat hulle doen en hoe hulle boer en so ja, nee, ek moet sê, nie om te brek nie, maar die ouwens hier kry dinge reg. Hulle maak daarom 'n bietjie uit, nê. Nee. Ja. Luister hierso en dis maar meestal mielies en sojas, nê. Nee. Ja, ja, meerendeels mielies en sojas. Nou kom ons kan kyk gou op die mielies, plus minus dat ek neem aan rywyd is enige iets van 90 af tot 76 en dan kry ek seker hier en daar paar brawe ouens wat om nog bietjie nouer plant. Ja, hulle is min, maar so, die idees is daar. Iewers daar in between toetsel hom. Ja. Maar ok, so as jy gaan kyk jou, kom ons sê daai rywyd is, wat is die stand waarna ons min of meer kyk waar op die ouens gaan hierso? Nee, tjoepie, dis van 'n 40 tot 'n 60. Ons hoef vinniger die reep te skiet. Maar in daai bracket waar hulle omtrent val. Is dit nie soos Excelsior wat 16 plant nie, nê? Nee, ek sal sê 45 average. Ja. Van 40 45. Ok, want hoekom ek nou vir jou die goed vra, nê? Ek meen obviously hoe meer plante ek op 'n hektaar sit, hoe meer kans is om 'n bietjie goed te gee. Nee. Ja. Ek hoor jou. Ek moet jou jy moet net kom vra as ek moet pointers gee hoe om die goed in die ouens te verkoop, nê. Nee. Okay, nee, maar terug by die kunsmis besigheid, nê. Nee. Uit die aard van die saak uit elke stelsel het op die einde van die dag sy uitdagings. Hoe jy die goeders moet insit en so voort. Ek dink as VS Agri, hulle is seker die enigste maatskappy wat nou vir jou sê van 'n gassie kan insit tot 'n korrel, tot die korrel kan koud en dan nog tot by vloeibaar reg deur al die goeders op die tafel kan sit. En hoe help dit jou om die boere te diens? Ja, Tjubie, ek dink daar's 'n enige ou wat met ons praat, daar is 'n behoefte en sodra ons weet wat die behoefte is, ons het daai produkte wat aan elke ou se behoefte kan voorsien, want daar is dit klink nou snaaks om te sê, daar is iets van alles. Ons het alles. En op die einde van die dag, dit is die verskil wat ons tafel toe bring. Daar's chemie, daar's kunsmis, soos jy nou sê, korrelkunsmis, vloeibaar, half organies, Nutribio, been, daai hele toetie. Nou as ek jou nou bel, sê ek nou vir jou, Duf, okay, raai, kom maak nou 'n bietjie met my 'n draai. Ek wil nou hier met na my operation kom kyk. Hoe doen jy nou vir my 'n kunsmis aanbeveling? Jy laai mos nou net die jy sê net vir my soveel as moontlik gooi en dan kom live met die kunsmis af en dan sal so lekker stofstreep en dan sien ek jou nooit weer nie. Nee. Ek sal sê ou begin maar eers by die grond want die plant moet tog in dit groei en kry eers jou grond reg en ons het die Agri 360 presisie afdeling yes. Waar die grondoorleerings doen. Stroper datakaarte, daai hele hoeks. So ek dink kom ons begin daar en dan van daar af werk ons om met die kalf, wat het jy nodig? Regte aanbeveling, regte bron. En dan van daar werk ons jou bemestingsvoorstel uit. En dan in terme van bestuur, kan julle dan nou saam met my sê okay, right, luister hierso. Ons kan vir hierdie kuns hoe jy sê nou maar op jou planter het jy pop-up fasiliteite of sit jy net in voor kunsmis strooi uit of wat ook al die geval mag wees. Ja, dit gaan alles oor wie om terug te kom na die ontleerings toe wat jou behoefte is. Dan ons kan daar vir jou enige mengsel kan ons vir jou maak. Kan hulle aan mekaar staan. So pas maak mengsel soos wat ek hom soek. Dis reg, dit presies wat jy soek. Met ekstra goeders by wat jy nodig het en wat op jou pre-plant planter uitstrooi na die tyd. Dit alles kan gedoen word. Okay, nou kom die struik vraag, nê. Hoekom vir VS Agri? Hoekom moet ek by jou kunsmis koop? Ja, so hoekom vir hierdie gesig nee sê? Salt, dankie Niklas. Dankie baie. Dis regtig goed, dankie. Right, so.
Kruip in die klas op jou plaas en dan weet jy, jy kan nie vir daai gesiggie nee sê nie. So as jy belangstel, linkie bo of hieronder, kom met hulle in kontak. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.